Nadat Tink Tinkie 'n mooi kaart met sy bekkie in die stof teen die venster van die voorhuis op boer se plaas geteken het, het Katrein die kat die kaart vinnig oorgeteken op 'n stukkie papier. Toe Tink Tinkie daar weg is, het Katrein reguit gehardloop na die gaatjie teen die muur in die vloerluis waar die postiemuise gewoon het. "Mila, Mila," fluister Katrein hard by die gaatjie. "Mila, jy moet gou uitkom. Dit is veilig." Sommer in 'n japtrap steek Mila muis haar neus by die gaatjie uit. Katrein, wat gaan nou aan? Hoekom roep jy my so dringend? Wil Mila weet. En dis nie lank nie, toe is Mamma Mia en Pa Willem muis ook by die gaatjie. Tink Tinkie was nou net hier met 'n boodskap van julle ouma Magrieta muis af, daar ver in die bos, sê Katrein. Ja, en wat sê Tink Tinkie? Wil Pa Willem dadelik weet. Ag, dis darem nie slegte nuus nie, probeer Katrein die muisgesin gerusstel. Dankie, tog. Sug Mamma Mia muis. Nou maar wat sê Tink Tinkie dan? Wil Mila weet. Tink Tinkie het 'n boodskap van oupa Uil gebring. Oupa Uil sê ons moet vir ouma Magriete muis mensmedisyne, kos en 'n warm kombers neem, want die winter kom nader. Sy bly stoksiel alleen naby die rivier en kan nie meer rivier toe loop om water te skep of om kos te soek nie, want sy's te oud. Ai, sug pa Willem. Ja, ons het geweet ouma Magrieta muis raak oud, maar ons het nie geweet sy is al so oud nie. En sy het nog nie eens vir jou gesien nie, Mila, want jy's mos hier in die plaashuis gebore, Arme ouma Grieta, sê Mila muis en vee 'n traan op haar wang af. wat gaan ons doen, my man? Wil sy weet. Nee, julle gaan my eers 'n rukkie moet gee om te dink, sê pa Willem. Ek het 'n plan. Sê Mila en gee sommer so 'n opgewonde sprongetjie. Saggies Mila, net nou maak jy die huismense wakker, sê pa Willem. Ag nee, wat? Hulle sit daar buite in die son en tee drink. Wag, drink Katinka is ook daar. Hulle sit in die son en gesels, sê Katrein. Nou maar wat se plan het jy, Mila? Vra pa Willem. Pappa, ek het nou so gedink. As ek en Katrein vir ouma Magrieta medisyne en die ander goedjies vat, kan ons mos sommer vir die winter by haar bly en na haar kyk. As die lente kom, sal sy mos weer hulp hê. Ek en Katrein sal met die diere praat en by hulle hoor wie vir ouma kan help wanneer ons weer moet terugkom. Almal bly doodstil en staan net na Mila en kyk. Niemand sê 'n woord nie. En toe praat Katrein. Ek het in my lewe nog nooit so 'n slim muis ontmoet nie. En glo vir my, ek het baie muise geken. Mamma Mia gril. Ag nee, Katrein! Ag, dit spyt my, sê Katrein en maak haar groot groen oë toe. Al wat ek wou sê is dat julle klein Mila baie slim is. Ek sou self nie aan so 'n briljante plan gedink het nie, Maar die bos is baie gevaarlik. sê Mamma Mia benoud. Nee, julle gaan my 'n rukkie moet gee om hieroor te dink, sê Papa Willem muis weer. Willem, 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 daar is nie nou tyd vir dink nie. Ons moet roer. Anders gaan ons nie betyds by ouma Magrieta muis wees voor die winter begin nie. Katrein se oë is nou weer sag. Julle moenie bekommerd wees nie. Ek sal na klein Mila kyk. Ek sal haar met my lewe beskerm. Ek kan goed in die nag sien. Mila gaan op my rug sit, op my nek en die bagasie op my rug agter haar. Dit is briljant, sê Willem muis. Dankie Willem, sê Katrein. En jy, Mamma Mia, wat sê jy? Ek weet nie wat om te sê nie. My klein Mila muis het skielik so gou groot geword en nou gaan sy sommer net so by haar ouma kuier in 'n gevaarlike bos. Mia muis se oë blink van die trane. Maar mamma moenie bekommerd wees nie. Ek en Katrein sal mooi na mekaar kyk. En voordat mamma se oë uitgevee het, is die winter verby en ons is terug. Probeer Mila troos. Nou toe julle, sê Katrein. Ons moet nou vinnig planne maak en die goedjies wat ons na ouma Magrieta toe neem regkry. Intussen sal ek deur die huis gaan en kyk watter medisyne en kos ek vir haar kan bymekaar maak. En dan moet ek kyk hoe ek 'n harnas vir my rug aan mekaar gaan sit waarop die bagasie moet vaskom. Daaroor hoef jy jou nie te bekommer nie, Katrein, sê Willem Muis. Ek sal vir julle 'n harnas aan mekaar vleg wat sal hou. Ag, dit sal gaaf wees, dankie Willem, sê Katrein. En ek sal sommer nou wegspring en vir ouma Magrieta 'n lekker warm kombers brei, sê Mia Muis. Maar is daar genoeg tyd? Vra Katrein en draai haar kop effens weg. Wanneer wil julle vertrek, Katrein? Vra Mia. Môre aand. As ons langer uitstel, gaan die reis net moeiliker word, sê Katrein. Nou maar goed, die kombers sal môre aand klaar wees. Sê mamma Mia trots en verdwyn by die muisgat in. Kan jy glo? Sê Katrein met 'n glimlag. Dit beteken seker een ding, Willem. Willem Muis lag lekker. Ja, dit beteken ons sal ons bene moet wikkel en begin werk. Môre aand lê om die draai. En daarmee is almal daar weg, gereed om reg te maak vir Katrein Kat en Mila Muis se groot reis na ouma Magrieta Muis toe.